tears in my yard. Whoa. Stop it! Please stop it!
Never forget where we came. Hey, I'm going to go to this is God. Oh, you bastard. Die lippies waar die waar van die radiator by kabel draai, sal net 'n bietjie uitgewyg. So ja, ek moet dit rekord want ek moet dit vir die wyse van die volke plek sê. O, sorry man. Ja, so. Dit sal seker gaan wys. Dis wat ek. Okay.